Hallo, hallo, hallo. Kom ons lees verder van die klein Josef, wat het hy aangevang. Onthou, sy pa het hom hierdie grand kleed gemaak, sy boeties lyk het niks nie, en hy het hierdie drome, dat allemaal voor hom moet buig. Nou roep sy pa om, hy sê vir hom, kom hier so mykie, ek bietjie met jou praat. Dit was in die tyd, toe sy boeties die kuddes in die omgeving van Sichem laat weid. Onthou, hulle was skaapwagters, nie? En die kinders is van kleins af geleer. Onthou vir David, hy was van kleins af geleer om die skape op te pas, dit was jou werk. So hierdie klomp boeties is nou met die skape daar in Sichem se area. Jakob het vir Josef gesê, jou broers is naby Sichem met die skape. Ek sien jou nou na hulle toe. Jy moet gaan kyk hoe dit met hulle gaan, sê hy vir hulle. Goed, ek sal gaan, sê hy. Josef het geantwoord, Jakob het verder gesê, jy moet gaan kyk hoe dit met jou boeties gaan, en wat die toestand van die vee is, so jy moet my gaan kyk, hoe lyk die vee? Vee is ons nou skape en bokke en paar, nee, ons vee, ja, allerhande diere, nee. Jy moet gaan kyk, hoe lyk het, is hulle gesond, is hulle nie gevang deur leeu's nie, of wat ek al, gaan kyk bietjie vir my, hoe lyk het daar met hulle. Kyk mooi, en dan kom vertel jy my, sê hy toe nou vir Josef. Josef is toe nou daar weg. Vanaf Hebron af is hy reguit in die rigting van Sichem. Dis mos nou waar sy pa gesê het is sy boeties, nie? Terwyl Josef nog so in die veld stap, sien hy 'n vreemde man aankom. Wat soek jy? Het die man gevra. Ek soek my boeties, het Josef gesê. Meneer, weet nie dalk waar hulle die skape laat wei nie? Want daar is nie 'n Google nie, daar is nie 'n GPS nie. Hy moet nou soos I think it's in this way, nie? Sichem is nou so, oor en so, oor, daar, so. So nou vra, het jy nie dalk my boeties gesien nie? Hulle was hier gewees, sê die man. Maar toe is hulle weer fort. Fort is weg. Hulle het gehoor, hulle is op pad dood dan toe. Ek is so, hy sê, hulle is nou nie hier by Sichem nie, hulle is nou op ander plek toe. Josef het toe vir sy boeties die spoor gevat, en hulle net dis kant dood dan ingehaal. So hy het seker gemouter hierdie oukie hoor, hy het nou gebesef, hy het nou by my boeties uitkom so bietjie, want hy was 'n fikse jong man, ek is seker. Hulle het hom al van ver af sien aankom. Voordat Josef nog by hulle was, het hulle klaar besluit om hom dood te maak. Wat? Hierdie boeties hou so min van Josef, dat hulle onder mekaar praat en sê, kyk nou weet ek wie kom daar aan? Nou weet die ou met die jassie. Dis nou weer daar Josef. Wait, let's make a plan. Let's kill him. Dis allemaal verskrikkelijk. Imagine jou boeties of jou sissies wil jou doodmaak. Woe! Hulle beplan om hom dood te maak. Hai. Hulle het vir mekaar gesê. Dis mos die ou dromer wat hier aangestap kom. Hoekom maak ons nie die ou wind lawaai dood en gooi sy liggaam in een van die putte nie? Dis 'n terrible plan, maar dis wat hulle vir mekaar sê. Ons kan dan sê die een of ander wilde dier het hom gevang en hom uit mekaar geskeer. Hoe gruesome is dit? Dan sien ons wat van al sy droompraatjies gaan word. Ja, ja, ja. Stook hulle mekaar nou op, nie? Nou, 'n put is mos nou 'n lang gat wat hulle grawe om water onder te kry, want daar is mos water onder die aarde, nie? So dan maak hulle nou 'n gat tot hulle water kry en dan sit hulle nou daar bo so 'n ding wat jy so draai met 'n emmertjie aan, laat sak jy die emmertjie tot daar in die water, dan trek jy hom weer op. Dis 'n put. So hulle besluit, as maak hom dit, gooi hom in die put, en ons vat sy klere, en ons sê van ons pa, 'n wilde dier het om dit gemaak. Hy sal nie weet wat dit was ons nie. Terrible, terrible plan. Toe Reuben, wie is Reuben? Reuben is die oudste boetie. Nou Reuben, onthou Reuben, as die oudste boetie, kon makkelijk gesê, hi, ek sê oudste, jy moet vir my luister, nee, ons doen nie dit nie, dis lelik. Maar hy het nie opgestaan nie, want hy het geval onder groepsdruk. So Reuben was ook nou nie eindelijk die oukie wat hy veronderstel was om te wees daar nie, nie? Gewees het nie. En Reuben, toe Reuben hiervan hoor het hy om probeer red, dankie toch, hy daar nou bietjie ontsag gehad vir die arme kind. Want hy het geweet hoe mal is sy pa oor Josef. Moet hom toch net nie doodmaak nie, het hy vir sy boeties gesê. Moe nie, laat sy bloed vloei nie. Het hy gepleit, gooi hom eerder in die put ergens in die woestyn. Maar moet net nie die kind doodmaak nie. So hy het daarom nou 'n bietjie jammer gekry. Reuben het dit gesê omdat hy ander planne gehad het. Hy sou Josef uit die put red en hom na sy pa toe terugvat. Ag, dankie tog. Maar
Rupert wil nog steeds die bed lyk by sy boeties nie. So hy sê, jo, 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 ons doen dit, ons gooi hom in die put. Maar ons maak hom nie dit nie. Ons gaan daar nou net 'n bietjie na hom kyk en ons wat hy beplan. Okay, as hulle weg is, dan haal ek my uit die put uit. Pop sy ankel. Toe Josef uiteindelik daar by hulle aankom, het hulle begin rondpluk en sy klere afgeruk. Dit was die klere wat sy pa nog vir hom laat maak het. Die met die lang mouwe en die baie kleure. Toe het hulle Josef gegryp en hom met geweld in die put gegooi. Geweld is soos hardhandig, hulle het hom so gesmyt. Gelukkig was die put leeg. Hashem, die arme ou het nog 'n harde landing ook gehad. Daar was seers water in nie. Hy kon 'n been gebreek het. Vet toch. Hulle het op droë grond geval. Daarna het sy boeties gaan eet. Toe hulle los die arme kind nou nie daar in die put. Hy is 17 jaar oud, dis 'n jong man. Shame. Hulle het net daar begin eet, toe kom daar 'n stofwolk daar in die verte. Dit was 'n groep Ismaelite, so hulle kom van Ismael af, of die afstammelinge van Ismael, wat van Gilead na Egypte op pad was. Daar was troppe kamele, swaar gelaai met gom en balsam en hars, wat hulle in Egypte wou verkoop. Dis allerhande sulke goed wat hulle in daardie tyd gebruik het. En Juda het toe opgespring en vir sy boeties iets gesê. Toe hy sien, ha, wait a minute, I have a plan, Stan. En hy sê, wag so bietjie, ek het 'n ander plan. Ok, môre aand vertel ek jou van 'n ander plan. Yeah, onthou jy, God se plan is die beste. En as hy 'n doel met jou lewe het, sal alles so uitwerk dat dit met jou goed gaan. So ons luister môre aand verder. Mag gou toe jou oogies. Dankie, dankie, dankie Here. Dat u altyd 'n groter plan het as ons. Dankie dat u plan altyd die beste is. En maak nie saak of ons voel ons lê in 'n leeput en ons is eensaam en alleen. U is altyd by ons. Ons loof u daarvoor. Amen. Okay, lekker slaap. Mooi drome, droom. Môre aand lees ons verder.